Mense, okay, so ek maak net gou vinnig hierdie video, sit gou in die kantoor hier so. Eerlikwaar te sê, die turbo van die 2.4, joh, die VNT is nou weer te oop. Waar die 2 liters in, weet, bot toe was, is hierdie nuwe een weer te oop. Okay. En sy actuator, waar die ou een se actuator, die 2 liter se actuator, het darm op 'n so 100, partykeer 100 punt iets persent geidle. Okay. Maar ja, en waar hierdie een, die 2.4 se actuator, idle op 'n minus. Hy is sommer in 'n minus in. So hy is totally nie lekker ingestel nie. Lekker, glad nie lekker ingestel nie. Maar sy VNT is baie oop. Okay, so as julle vra gou 'n bietjie vir Jaco, dat hy vir julle sê wat maak hy bakkie nou. Okay. Ja, laat hy maar sy opinie skryf hier op die groep, want jong, genade. Turbo gewys, joh, julle wil 'n upgrade te turbo doen. Nog way voordat julle 'n ECU mapping of sulke goeders wil doen. Daar is daarom nie software, weet of daar software vir die ding al is nie. Maar hoor vandag my lied, okay? Kom na my toe, laat ek julle help met 'n turbo upgrade. Dit is so die moeite werd. Hy gaan mental krag maak. Jaco gaan die eerste een wees wat vir julle gaan sê wat daar gaan gebeur. Hy gaan sy chip mapping ding wat daar gedoen is, gaan hy uithaal. Want ek meen, ek kan geen verskil voel daar nie. En ek het al hoeveel 2.4's gery. Maar hy gaan dit uithaal, dan gaan ons die turbo doen. En dan want ek meen, as ek julle is, doen ek dit so gou as moontlik. Dit is die geld werd, dis die moeite werd, julle sal verstaan wat ek bedoel. Daar gaan blykbaar 'n V6 Suid-Afrika toe kom. Turbo, ek neem aan dit gaan seker 'n petrol wees, ek weet nie. Maar hoor wat ek vir julle sê. As ek klaar is met hierdie 2.4 daai turbo upgrade EGR, stel die turbo reg en ek doen boostpyp met my mat. Julle gaan huil van die baie krag wat hy gee. Julle gaan huil, julle gaan sê nee, dis te veel krag. Dis so baie krag hier nie. Kyk, punt. Okay, so kry vir julle hierdie nuwe 2.4, of dit nou 'n tank is, of dit nou P500 of 'n P300 is. Het is die moeite werd. Jy is nie goed as jy reg ingestel nie, maar miskien sê ek dit is die moeite werd omdat ek nou 'n paar van hulle reggestel het. Hier is die eerste een wat ek die turbo totally afhaal, dat ons hom mooi dissect. En yes, dit is so die moeite werd. Jou potential for growth hier is crazy. Julle wil dit doen. Julle wil hierdie P300, hierdie 2.4 turbo diesel. Julle wil hom hê. Glo my maar, julle wil hom hê. Dis ek. Okay. So nou het ek Jaco se bakkie hier so. Ons het nou gou die turbo afgehaal net om te kyk wat aan die gang is op hierdie wiel. En dis baie goeie nuus. So as jy 'n 2.4 wil koop, go for it. As jy turbo upgrade wil doen, kom praat met my, want hierdie ding gaan 'n kakkies vol krag maak. Kom ek wys julle gou ietsie so. Hierso nog steeds 'n billet wheel, maar sy sizes is beter as die 2 liters in, soos in way beter. Leonard, as ek jou turbo hier moet opsit, my maat, hy gaan so vinnig opspin soos Isaac se bakkies inspin. Maar fok het nou, maat. Gaan nou kak. Daai bakkie fok off. Ewe skielik baie vinnig. Hier is net sy kompressor gedeelte. So ja, okay. Al ding wat moeiliker is van hierdie een, jy kan hom nie afhaal. Jy moet jou turbine housing afhaal, want sy VNT sit hier so en hy's nie vas aan die core nie, soos die 2 liters in is nie. So jy moet hom so afhaal eerder. En dan sit jy hom weer so op ook. Dis okay, dis half makliker, maar ja, dis hoe jy ongelukkig die 2.4 sin moet doen in afval. So ja. Okay, so Ek sê vir jou, ek was gister so trots op hierdie bakkie. Fok het. Hy het klaar sy boostpype op. Ek is nou al hoe meer verlief op hierdie bakkie as wat ek ooit was. Dis dat regtig 'n moerse verskil gemaak. Baie dankie. Kyk of hy wat se naam het hier so. Ek sien nie 'n EGT hier nie. Which in 'n klein mate fucking weird is, en hoe weet hulle nou? Dis ook hier so. Sorry vir die woord. Dis geen EGT op hierdie 2.4 nie. So julle gaan minder hassles hê met hierdie 2.4 as met die 2 liter, want hy het nie EGT's wat die kar in limp mode kan sit nie. Dis 'n goeie ding. So as jy 2.4 wil kry, Louis, as jy 2.4 wil kry, my maat, go for it.